Baie dankie burgemeester, of amper burgemeester. En ek moet sê dat dit is die eerste munisipaliteit in Suid-Afrika, reg? Wat hulle burgemeester gaan kies. So nommer 1 in die land, alweer. Alweer. Nog steeds. Dit is baie lekker om in 'n blou munisipaliteit te wees. En ek dink my eerste taak gaan wees om net namens die Wes-Kaap vir Mosselbaai baie dankie sê en die kiesers hier in Mosselbaai. Baie dankie dat julle besluit het om hierdie munisipaliteit blou te laat. Maar ek dink ons is nou in 'n baie interessante tyd nou in ons land se politiek. En ons het dit altyd gesê, toe ons nuwe bedeling begin en ons nuwe Suid-Afrika begin en almal gesê freedom fighting entiteit, die ANC wat eintlik hulle was nie 'n politieke party, maar nuwe skielik het hulle 'n land gehad en hulle het nou die meerderheid gehad van die stem. En almal het gesê hulle gaan nie so lank hou nie. 25 jaar, wel ons is nou 27, 28 jaar. Maar vir die eerste keer nou is hulle onder 50%. So ons land is nou in 'n totale ander arena as ons praat nou oor die politiek. En ons het vir jare gepraat oor hierdie tyd en nou is dit hier. So ek dink die volgende 2 jaar voor ons volgende verkiesing wat nou provinsiale en nasionale verkiesing is regtig 'n baie belangrike tyd vir Suid-Afrika. En ek dink die provinsie en die blou munisipaliteite, die taak wat ons het in hierdie volgende 2 jaar is eintlik nou meer belangrik as ooit tevore. Want ons kan afgaan tot, ek wil sê, sleg koalisies. En ons het al gepraat vanoggend van daai sleg koalisies. Ons het van hulle in die Wes-Kaap ook, daai koalisies wat al jare koalisies was, met daai een party wat nou die kingmaker is, en wat eintlik, ek sê altyd, lowest common denominator. Dit gaan eintlik oor daai ou se afgesag en nie oor die mense. En so die taak wat ons het nou, is nou meer belangrik as ooit tevore, is om te wys dat waar ons en ek gaan vir jou nou sê, ons het 8 koalisies gehad in die Wes-Kaap voor hierdie verkiesing. Ons het nou 16 koalisies. Die verskil gaan wees tussen daai koalisies wat heeltyd moet onderhandel en tussen mekaar fight en 'n blou munisipaliteit en 'n blou provinsie wat net besluite kan maak en ons wil daai sien. Dit moet totaal anders wees. Hulle sê dit baie. Julle kry dit seker baie, wanneer mense kom van ander gedeeltes van ons land. Hulle sê hulle kom hier in Mosselbaai sê, maar voel soos 'n ander land. Maar ons taak nou is om te sorg dat ons daai gaping begin uitbou. En die rede is om te wys vir die land dat ons kan ons wys al klaar, maar ons is baie meer. So dink na vandag die werk is nog baie meer as wat dit was in die laaste 5 jaar. En wat ek gaan beloof is dat tussen die provinsie en daai munisipaliteit, die blou munisipaliteit, moet ons op koppel met mekaar sit en sê, okay, wat gaan ons doen? Ons het nou gepraat van infrastruktuur. En ons praat jarelang in regering. Infrastructure-led economic growth. Vir hoeveel jaar het ons dit gehoor? Maar kyk na ons infrastruktuur. Ons energie-infrastruktuur. It's non-existent. Can't keep the lights on. Kyk na ons spoorlyn. As jy nou in Kaapstad is, waar 'n trein eintlik die kern van jou publieke vervoerstelsel moet wees. Daar is shacks op die spoorlyn. Want dit is eintlik 'n nice fundament en jy's 'n bietjie bokant as dit nou reën en daai treine loop. Hierso by 650,000 mense elke dag moet eintlik op 'n trein klim om by 'n werk uit te kom of 'n skool. En nou werk my trein nie meer. Dit kan
kan nie wees. That's infrastructure. Ons het nie, we haven't got infrastructure-led growth. We've got infrastructure failure. Wanneer laas het ons in ons land 'n groot dam gebou? Wanneer laas? Niemand kan onthou. En ons het gevoel 'n paar jaar terug, hoe lyk dit as ons 'n slegte droogte het? Where is that infrastructure? So ek gaan vir jou een ding sê, ons gaan baie praat oor infrastruktuur, want infrastruktuur is eintlik daai kern wat die ekonomie laat werk. And that's going to have to be a big investment. But also at the same time, die rede hoekom ek sê ons moet anders begin dink, is dat in ons provinsie die aanvraag op die kant raak groter. Ons het 108,000 meer mense wat in die provinsie aangekom het in die laaste jaar. 108,000 mense. Gedurende lockdowns en COVID-19. Ons het 650,000 mense meer in die Wes-Kaap in die laaste 5 jaar. So ons groei met mense. Ek sê altyd, ek is baie bly as ek in Batte hoor het, want daar verloor hulle mense, hulle het niks. And that's going to have to be a big investment. But also at the same time, die rede hoekom ek sê ons moet anders begin dink, is dat in ons provinsie die aanvraag op die kant raak groter. Ons het 108,000 meer mense wat in die provinsie aangekom het in die laaste jaar. 108,000 mense. Gedurende lockdowns en COVID-19. Ons het 650,000 mense meer in die Wes-Kaap in die laaste 5 jaar. So ons groei met mense. Ek sê altyd, ek is baie bly as ek in Batte hoor het, want daar verloor hulle mense, hulle het niks hoor. Ten minste kry ons mense, waar die helfte kom met geld. Maar ons het groot aanvraag op die kant. Ons geld op die kant raak minder en ons sit in die middel as regering. So, ons kan nie net aangaan en dieselfde ding doen, want het gaan net sleg raak. Ek sê, I don't want to be in the province, I don't want to be the best band on the Titanic. En eintlik dis wat ons nou is, as 'n provinsie. We're the best band, maar hierdie Titanic van Suid-Afrika is besig om te sink. So we've got to do different things. And that's the big challenge right now. En dat miskien moet jy dit gaan kyk, ek het 'n boek laat koop nou vir al my ministers en al my top managers. Die boek se naam is Rescue. Dit is geskryf deur 'n professor van Oxford University, 'n professor Golden. En die boek praat oor hoe gaan die wêreld lyk na hierdie pandemie. En gaan nie te veel sê oor die boek, maar hy sê we have to be a different world after COVID-19. And then he likens the pandemic to a world war. En hy sê na die eerste wêreldoorlog, die wêreld het die lesse geleer en die wêreld het aangegaan. En dan was daar Tweede Wêreldoorlog. En na die Tweede Wêreldoorlog het die wêreld baie lesse geleer en ons het begin anders optree. We started the United Nations. We started to bring people out of poverty. We started to get more democracies across the world. So after World War II, we changed. Maar dinge begin slegter en slegter raak en toe kom COVID-19. En ons weet dit in ons land. Ons was in die moeilikheid voor COVID-19. Nou, hoe lyk na COVID-19? Dieselfde gesprek wat ons het oor wat doen ons anders, is die gesprek wat ons nou het tussen die provinsie en ons munisipaliteit. En is COVID-19 ons Eerste Wêreldoorlog of ons Tweede Wêreldoorlog? En ek sê, dit moet die Tweede Wêreldoorlog wees en ons moet ander dinge doen na hierdie COVID-19. En gebruik die lesse van COVID-19. Ek het self baie lesse geleer hoe om 'n regering te laat loop in COVID-19. Ons het innovasie ingebring wat vir my verbaas het. Jy weet, ons het nou net gepraat van die rompslomp en hoe sloer dinge in 'n regering. Dit is moeilik, ons het soveel reëls in die middel van COVID-19, die dinge wat ons reg gekry het, innovasie, dit is ongelooflik. Ons het, ek dink almal ken dat soveel mense, ons ou mense en arme mense moet gaan ry staan by ons klinieke 4 uur in die oggend om hulle pille te kry. Ons het in die middel van hierdie pandemie besluit dat ons gaan eintlik daai pille by hulle huis uit. Nou, as ek dit genoem het as die premier in ons regering, ons sal seker nog
2 jaar vat met die beplanning. Maar ons het binne 'n maand, het ons 'n vennootskap bymekaar gebring, ons het die Gates Foundation gekry om die data gedeelte te doen, ons het Uber gekry om die deliveries, om die medisyne van ons verpakkingshuis te vat, tot by die NGO's op die grond. Ons het die NGO's as partners ingebring en hulle die medisyne by die huise afgelaai. Ons is nou oor die 2 miljoen medisynpakkies wat by mense afgelaai is by hulle huis. Oor die 2 miljoen. Gister was ek by die opening van die volgende fase van hierdie innovasie. En dit is 'n lokkerstelsel. En ons het 11 van hierdie lokkerstelsels nou in plek. So by ons klinieke, waar jy inloop, daar's so 'n lokkerstelsel met hierdie klein boksies. En daar's 'n elektroniese skreen en daar's 'n hand sanitizer. En dit is nou nog die uitrol van medisyne kry. So wat jy gaan kry, as jy nie nou 'n kroniese medisyne gaan kry waar hulle nog gaan aflewer, maar hier is die volgende vlak. Jy kry 'n SMS met 'n nommer en jy het 3 dae om by jou kliniek verby te gaan, 24 ure 'n dag. Jy gaan in, sanitize your hands, punch in your code, daai lokker maak oop, jy vat jou medisyne. Die backstelsel wys dat jy jou medisyne nou kom haal. And we're building the data now on the back that says these people collect their medicines within 24 hours of receiving their message. Now, what else can we do with these people using that data? Because they respond to a message, they come to a venue. How do we roll this out? And so, die laaste ding wat ek gaan nou sê, en voor ons ook mag vervra, we also have to understand how we've got to use data. So, when the Constitution was written 30 years ago, the big businesses of the world, the big companies of the world, who were they? They were commodity-based businesses. They were in oil and in gold and diamonds, and they were big commodity companies. Today, those big companies are all data-based companies. They all are about data. Data is information, information is knowledge, and that information is worth a lot of money. Hoeveel data het 'n munisipaliteit? En wat kos daai data vir jou? En verkoop jy enigiets van daai data? I believe in the future that data is going to be monetized. Because you can't, we're already taxing people almost out of their homes. Because we're not growing our tax base. Our tax base is actually shrinking and not growing. We need to grow our tax base. But we also have to find other ways of getting in money. And data, we need data to govern, and I think we can also monetize data. Want as Amazon en Google en al hierdie ouens soveel geld kan maak uit data, hoekom kan ons dit nie maak uit ons regering se data? Wat gaan besighede help? Wat gaan die ekonomie help? But also reduce our tax base. And the story on data, en wat ek geleer het nou, en ek sê dit altyd met COVID-19 en die bestuur van COVID-19, en ek het een van die innovasies nou vir jou gesê, maar data in at your fingertips is probably the most important one that I've learned and we've built in the last 19 months. So ek sê altyd vir my kollegas, die interessante ding is, ek kom nie van die gesondheidsdepartement of afdeling, ek is ver weg bly van dokters en maar iewers skielik was in hierdie veld ingestoot. En toe het ons 'n bestuurstelsel begin. Ek het eers wat die provinsie en die distrikte, ons het 3 keer 'n week kabinetskap. Ons kon dit nou doen, want it's online. You can just log on. Sunday afternoons were strategy. Mondays, Wednesdays and Fridays were cabinet meetings, and we just managed this thing. We were all working 23 hours a day. And we built a data system because I had to know what was going on. En ek het nou vandag, ek sê altyd 'n joernalis kan my bel enige tyd en sê ek wil jou, I want to have you on BBC in 5 minutes. No problem. I'll open my laptop, I'll put my camera on and I'll open probably 4 or 5 dashboards. En enige iemand kan my enige vraag vra oor COVID-19. Enige vraag. Ek kan vir jou sê hoeveel mense het COVID gehad, waar het hulle gebly
ek kan selfs, okay, dis nie op ons dashboard nie, maar ek kan sien in ons informasie, ek kon sien in hoeveel positiewe sake daar was op 'n GIS map en wat 'n huise lig in 'n straat. Ek kon vir jou gesê het, watter straat het die meeste infeksie gehad. Ons kan inzoom in ons hotspots en ek het dit, die bestuurstelsel was ongelooflik. Ons het al klaar 3 awards gekry vir ons dashboard. En die dinge wat agter daai dashboard sit is case numbers. I can tell you where and how many people have had vaccines, where they live, what percentage and age those people are that have had their vaccines. I can tell you now that when we move into a potential 4th wave, where our highest risks will be, which clinics are going to be under pressure, which hospitals are going to be under pressure, that data system is unbelievably powerful. And I can answer just about any question anybody throws at me in a book. Maar vra vir my oor misdaad? Die polisie gaan vir ons sê wie was vermoor laas jaar. I mean, it's unbelievable. So presies dieselfde wat ons nou data begin gebruik. En ek dink in 'n munisipaliteit weet hoeveel water jy gebruik, hoeveel krag jy gebruik, wat beteken dit? As jy soveel water gebruik en soveel krag gebruik en dit groei op soveel persentasie, wat gebeur op daai erf? And I'm just using one section of data. And how do we use that big data in overall management? And that's the kind of stuff that we have to move into a modern government. I'm using one sphere, because of course government is much more complex than that. Waar ons sit in die provinsie, ons, ek het nou gepraat van gesondheid, ons grootste druk is eintlik op onderwys. I've got 24,400 unplaced learners for next year at the moment. Last month I had 29,000 unplaced learners, so we brought that number down a bit. That's a huge problem. Ons skole raak, ons klasse raak groter. Maar, dieselfde ding, dis 'n probleem. So, dat ons neersit en sê, okay, wat doen ons met hierdie? Hoe innoveer ons? En daar's ook baie exciting goedes wat gebeur nou in die onderwys departement en waar ons saam met die privaat sektor werk in onderwys. So ons het nou die eerste online high school en ons is besig om baie nou saam met daai mense te werk met die online high school. Ons het nou, ek dink daar's so 100 van ons 1200 skole wat broadband connected to broadband. And they are going to be, within the next year, their broadband connection at our schools is going to be 100 gigs per second. 100 gigs per second. There's a school in Delft, en ons as regering gaan nou baie meer nou saam met ons privaat sektor werk. And one of the really exciting, there's so many things in education that's happening, collaboration schools, but there's a school in Delft, it's a Puro school in Delft. Nou Delft is baie arm. Daar's 'n privaat skool in Delft. Net onder 1000 leerders in die skool. Dit kos R800 'n maand vir daai ouers om hulle kinders na 'n privaat skool te stuur. Hoe dit gebeur? Shoprite het 'n nuwe winkelsentrum gebou en hulle het vir Puro gesê ons sal die grond vir jou gratis gee. Puro het gesê ons wil nou kyk en sien of ons 'n ander model kan bou wat eintlik dat ons pryse laat afkom, dat ons goeie onderwys kan gee teen 'n beter prys. Ons sal ook 'n bietjie cross-subsidization doen in die stelsel. Daai, ek dink hulle sit nou met 98% van die ouers is volbetaal. So they've got just about no bad debts on parents paying school fees from a really poor environment. Ek dink, wat kan nou hier doen? Ek gaan sien vir hulle daar. Weet jy dat die ouers op die huidige oomblik, dit kos vir hulle minder nou om hulle kind in 'n privaat skool te sit, as om elke dag in 'n taxi te sit. 1,800, 2,000 rand per maand om die kind in 'n taxi te sit in Tygerberg of stad te stuur. Hierdie ouens wil hê dat kinders die beste kry wat hulle kan en hulle is bereid om hulle laaste sent te betaal. Hulle sal 'n maaltyd los net om te sorg dat hulle kinders 'n goeie
'n goeie kans kry met 'n onderwysstasie. So dit sê vir my, ek is eintlik ook bereid om skole vir Kira te gee. Om te sê, dis 'n privaat skool. Want ek het 'n regeringsskool net straat af, en die ouers kan nie eens 'n rand betaal. Maar nou, daar's 'n ander ding, hier's 'n privaat skool, ek is bereid om te betaal, en hoe vat ons daai model? En ek bou nog 20 of 30 of 40 van die skole in die provinsie. En so, ek dink wat ek probeer uitwys, is dat vir my, in regering, daar's baie uitdagings. Maar, en ek dink Dirk het gesê, toe ek begin in die politiek, maar voor die politiek, ek kom van knysna af en ek 10 wiskunde gehad. Ek is eintlik 'n entrepreneur. En so ek hou van uitdagings. En as jy 'n uitdaging vat en jy gaan soek vir oplossings, jy sal dit laat beter. En dit is wat ons moet doen met ons Blou munisipaliteit en ons provinsie saamwerk, en ons doen dit net vir een doel. En dit is om te wys vir Suid-Afrika dat daar is 'n toekoms. En met die ANC wat nou onder 50% sit, hier's nou 'n groot geleentheid vir ons hier in Mosselbaai om te wys en in 2,5 jaar se tyd vir die land te wys. En so, dis hoekom ek nou hier is vandag om vir Dirk en die span hier in Mosselbaai te wys. Die provinsie is hier saam met julle en saam gaan ons groot dinge. Maar as ek sê saam, ek praat nou van regering, maar eintlik met die gemeenskap, met die mense, met die besighede. Ons moet dit almal saam. As ek nie saam doen nie, dan gaan ons nie staan. And so how do we build those partnerships? How do we build, ek het gehoor hier, dit 'n baie nice besigheidskamer, sessie gehad gisteraan, so 200 mense, ek raak opgewonde. Normally, when I say organized business, often is an oxymoron, because I see business chambers are like churches and political parties. Hulle breek en hulle vorm klein dingetjies hier en klein dingetjies daar, en ek raak opgewonde wanneer ek hoor 200 besigheidsmense kom by mekaar. And it's not 40 here and 20 there and 30 there, because that makes me excited. In South Africa, in politics, we've got exactly the same problem. Ons weet nie om by mekaar te staan. And South Africa needs us to do that. And we've got to lead that change from here in Mosselbaai. And it actually begins today with a new mayor being sworn in.